Daar is hy, dames en here. As ek julle aandag kan kry, ons gaan begin met vanaand se veiling. Van BKB se kant af wil ons net vir julle sê baie dankie dat julle ons die geleentheid gegee het om hier te wees en dit is vir ons 'n voorreg om betrokke te wees saam met julle hier vanaand. Ons vra dat julle asseblief julle hart en julle beursie sou oopmaak. Dit gaan vir die genootskap en dat almal aktief sal deelneem. As jy wil be asseblief baie duidelik, dit is donker, Jaco, hier voor my sal help kyk. As ek iemand dalk mis, sal Jaco vir my sê. Dankie vir die meerkatte wat hier is. Ons waardeer julle ook altyd saam met ons. Hierdie week het ons 'n paar saam met julle, baie dankie daarvoor. En dan sonder om verder uit te stel, kom ons begin met vanaand se veiling. Ons begin by lot nommer 1. Lot nommer 1. Lot nommer 1 bevat 'n lot 1A en 'n lot 1B. Dit is koelbokse wat geborg is deur Ribaro. Hulle is hier voor my die grootes, is 250 liter koelbokse geborg deur Ribaro. En ons gaan werk as volg. Lot 1A word opgevuil. As jy die hoogste bod is, aanlyn of op die vloer, het jy die keuse om te vat net lot 1A of lot 1A 1B vir dieselfde prys. Dan vat jy lot B vir dieselfde prys as wat jy lot A voorgekoop het. So die hoogste prys op lot 1A het die keuse om lot 1B saam met hom te vat vir dieselfde prys. Highest bidder has the choice to take lot 1A and lot 1B for the same price. Ek gaan, as daar 'n bod op die vloer is en 'n bod op meerkat is, die voordeel gee aan meerkat, omdat julle hier voor my is en dit is makliker vir my om jou te oorreed om vir my 'n R50 meer te gee. So as daar 2 bod op dieselfde tyd kom, aanlyn en op die vloer, gaan ons die voordeel gee aan die aanlyn beer, omdat hy ver is. Dit is nie onderhandelbaar nie. Met baie erg. Alright, lot number 1A, hier reg voor my. Op online het ek 450, ek het 450, ek het 450, ek het 500, en ek het 500, nou, 500 aan die kant, en ek het 550, en ek het 550, ek het 550, 550 is die kant, en ek het 550, ek het 550, en ek het 550, 550 is hier op die vloer, en ek het 550, online, jy mis uit, 550, 600, en ek het 6 nou, en ek het 600, en ek het 650, 650 is die kant, en ek het 650, 650, 700, en ek het 700, en ek het 700, het ek klaar gevat daai kant, 700 rand daar kan dan net ek dis even nou. 700 rand is daar agter teen die muur en ek dis even nou. 700 rand online, ek gee jou kant. 750 die kant dan net ek dis 750. 750 is die kant dan net ek dis 800 en net ek ry nou. 800 rand is agter en net ek ry 100. 800 rand nou net ek ry 100. 800 rand is my bod agter en net ek ry 100. 850 die kant dan net ek 900 nou. 900 is by die tafel hier voor met ek 900 en net ek nou. 900 rand is die kant dan net ek nou. 900 rand hier af voor met ek 900. 900 rand 950 daar gevat. 950, heel achter. 950, heel achter. 950 is daar achter en ek het 950. 950 nou en ek het 950. 950 is daar achter en ek het 950. 950 nou en ek het 950. 1000. 1000 die kant en ek gaan nou 100 rand botte wat en ek het 1000 nou hier. 1000 die kant en ek het 1100 en ek het 11. 1 het ek nou en ek het 11 en ek het 11 en ek het 1100. 1100 het ek het 11 en ek het 11. 1100 nou is julle almal klaar. All through. All done. Online, niemand wil julle nie. No more. Rand daar achter vir 1100 rand. Kom ons gaan maar lekker aan het laat. Eerste item is altyd die bargain. Jou koper nummerkie daar. 310. Jy het die keuse. Vat jy net die een of vat jy al twee? Hy vat net die enetjie. Hy vat net die enetjie lot nummer 1A. Vat hy weg. As dit maar net so gewerk het. As dit net so gewerk het. Alright, lot 1B, selle cooler box,
Selfe story, ek is op online, op 400 nou, 400 nou, 400, 500, 500, 600, 7 nou, 700 is by Jaap, 700, 700, 800, 800 nou, daai kant, 800, 800 nou, 800, 800 is hierdie kant, 800, 800 rand is hierdie kant by Jaap, 800 nou, 800 rand, 800, ja, daar by jou, 800, 800 nou, 800 nou, 800 rand, 800, 800 is hierdie kant, 800 nou, 800 rand, hierdie tafel hier voor my, hoekom is julle nou uit? 900 online en ek 900. 900 is nou die kant en ek 900 online. My bot is 900 op online en ek 900 nou. 900 rand die kant en ek 900. 900 rand online en ek 900. 950 is al kleintjies vat net een keer. 950 die kant en ek 950. 950 nou die kant en ek 950. 950 per roos, waar is jy? 950 is op die vloer en ek 950. 950 nou en ek 950. Maak het 1000. 950 op die vloer en ek 950 vir die eerste maal, vir die tweede maal, all that, all through, no more, rand 950 rand te baie dankie, daai kopersnommertjie daar, 309 is die koper, baie dankie. Dan lot nummer 2. Lot nummer 2. Vredenheim Wines. Een van die oudste kelers in Stellenbosch. Hierdie lot bevat 'n bottel Merlot wat 'n crowd pleaser is van hulle en een bottel Sauvignon Blanc en hy's goed gebalanseerd. Hy was vir sy alignment goed gebalanseerd. Lekker wyne. Online, 400 rand, 400 now online en dit 400 en dit 4 now. Ek het 400 rand online en dit 400, 400 nou vir goeie wyne online. 400 rand het ek dit 4 now en dit 500, 500 het ek nou en dit 500, 500 online en dit 5 now en dit 500 en dit 5 now. Dis 'n bargain, 2 bottles wyn, 600 rand het ek nou en dit 600, 600 online en dit 600, 600 online now en dit 600, 600 online, niemand op die bloed en dit 6 now. 600 rand, as jy hom koop, kan jy hom nou uitdrink, en ek het 600 nou, en ek het 600, 600 online, en ek het 600, relay is die beste, waar is jy nou, en ek het online, en ek 600, 600 nou, en ek het 600, 600 nou, en ek het 600, my bed's online op 600, en ek het 600, is jy allemaal klaar? 650, 650, 650, op die einde, 650 nou, en ek het 650, en ek het 650, en ek het 650, asking 700 now, en ek het 650, 650, en ek het 650, online, en ek het 650, is jy allemaal klaar, all done, all through, no more. Rand 650 rand op die online, dankie baie, number 519, 519. As hy, lot nummer 3, MSD Delete All Dip 20 liter. Die reën het begin val, die bosluise is uit, ons moet vir hulle uitwis. 20 liter Delete All on offer. Online staan ek op 1200, en dan ek het 1200 nou, en ek het 1200, en ek het 12 nou, en ek het 13, en ek het 13, en ek het 13, 13 daar achter, en ek het 16, 16 online nou, 17, en ek het 17, en ek het 17, en ek het 18, en ek het 18, en ek het 18, daar achter, en ek het 2000, en ek het 2 nou, 2-1 nou, 2-2, en ek het 2-2, en ek het 2-2 nou, 2-3, 2-3 is die kan dat ek het 2-3 nou, 2-4, en ek het 2-4, en ek het 2-5, 2-5 is daar achter, en ek het 2-5, en ek het 2-6, 2-6 nou 2-7, en ek het 2-7, 2-7 is daar kant, en ek het 2-7, 2-7 is daar kant, en ek het 2-7, 2-8, 2-8, 2-9, maak het 3, en ek het 3 nou, 3000 is hier voor, 3100, en ek het 3-1 nou, 2, en ek het 3-2, 3-2, en ek het kant, en ek het 3-2 nou, 3-3, en ek het 3-3 nou, 4, en ek het 3-4, 3400 is hier voor my, en ek het 3-5, 3.500 nou, 3-6, en ek het 3-6, 3-6 hier die kant, en ek het 3-6 is voor, 3-6 is heel voor, hier voor by my,
die 4. 3600 het ek en ek het 36. 3600 nou was Q-Rand en dan ek het 36. 3600 het ek en ek het 36. 3600 nou is julle allemaal klaar. Hold on. Hold through. No more. Rand 3600 baie dankie. Daai nommertjie 302. 302. Die man met die gezondste beeste. 302. Dan lot nummer 4. Volgende is lot nummer 4. En nog een koelbox hier so by my. Een 35 liter koelbox geborg weer eens deur Ubaru. Sê vir hulle baie dankie. Op die 35 liter Ubaru koelerbox. Online is ek op 300. En dan heb ik 300 nou, en dan heb ik 300, en dan heb ik 400, en dan heb ik 400 nou, 400, en dan heb ik 500, en dan heb ik 600, en dan heb ik 6 nou. 600 die kant, en dan heb ik 600 is in die middel. 600 rand is die kant, en dan heb ik 700, en dan heb ik 7 nou. 700 rand die kant, en dan heb ik 7 nou. En dan heb ik 700, en dan heb ik 7 nou. 700 rand die kant, en dan heb ik 700. 700 is aan die linkerkant, en dan heb ik 7 nou. 700 rand die kant, en dan heb ik 700. 700 nou, en dan heb ik 700. 700 rand die kant, en dan heb ik 7 nou. 700 rand nou is jullie allemaal klaar. Hold on, hold through, no more. Rand 700 rand baie geluk, baie dankie. 306. 306 vat hom weg. Jy help al die hele aand. Lot nummer 5. Lot nummer 5 is een handgemaakte mes met een leersakkie. As jy nie die voorrecht gehad het om te kom sien voor die tyd nie, het jy uitgemis. Is een besonderse stuk. Daai messe is nie goedkoop nie. Hulle is nie goedkoop nie en jy het vanavond die geleentheid om een aan te skaf. Op online staan ek op 500 rand. 500 now online, en ik de 600 en ik de 6 now, en ik de 600 en ik de 700 en ik de 800 en ik de 900 en ik de 1000 achter. 1000 heb ik nou en ik de 1000 now. 1000 is daar kant en ik de 1000 now. 1100 en ik de 1 2. En ik de 1 2 now en ik de 1200 en ik de 1 2. En ik de 1 2 1 3 ik de 1 3 now 1 4. En ik de 1 4 en ik de 1400 en ik de 1 4 en ik de 1 4 en ik de 1 4. 1 4 now 1 5 en ik de 1500 en ik de 1 5 1 6 en ik de 1 6. 1 6 1 7 en ik de 1 7. 1 7 die kan de 1 7 en de 1 8 en de 1 8 1 9 nou maak het 2000 en de 1 9 en die gee die kan de 1 9 en de 2000 2000 nou 2 2 en de 2 2 en de 2 2 en de 2 2 2 2 nou 2 4 en de 2 4 nou 2 6 2 6 daar kan nou 2 8 en de 2 8 2 8 is die kan de 3000 3000 nou 3000 en de 3 nou 3 2 daar kan de 3 2 3200 die kan de 3 2 3200 die kan de 3 2 3200 nou en dat ek de 3 2. Hy is 5000 weg. 3 4. 3 4. 3 6. 3 8. 3 8 nou, die kan dan dat ek de 3 8. En dat ek de 3800 en dat ek de 3 8. 3800 die voor en dat ek de 3 8. En dat ek de 3800. Online, ek gaan jou kans gee. 3 8 is hier, die kan dan dat ek de 3 8. En dat ek de 3 8. En dat ek de 3800 op die vloer. 3 8. 3 8. Hold on. 4000, 4000 hierdie kant, 4000, dat was nog niet klaar nie, 4000 nou 42 en ek het 42 en ek het 42, 4200, jy moet nie nou opgee nie, 42 is hierdie kant en ek het 42 en ek het 42, gee jou alles, 42 is hierdie kant en ek het 42 en ek het 42 en ek het 42 en ek het 42, 4200 hierdie kant en ek het 42, I've got 42, hold on, all through, no more. Rand 4200 rand, baie dankie, koper nummer 301, 301, baie geluk, een meesterstuk wat julle aangeskaf het, een meesterstuk. As hy, dan gaan ons oor na lot nummer 6, lot nummer 6, is daar harde plastiek Ubaru koelbox, die rooie. Hy vat 50 liter, die rooie. Ons staan online reeds
op 1600. 16 die kant aan tegen 16 en tegen 17 tegen 17. 17 die kant aan tegen 17 en tegen 17 tegen 17. 1700 die kant aan tegen 18 en tegen 18 en tegen 19 en tegen 19 en tegen 19. Nou 2000 en tegen 2 nou. 2000 is op die vloer en tegen de 2-1. En dan tegen de 2-1 nou 2-2 en tegen de 2-2 en tegen de 2-2 en tegen de 2200 op die vloer en tegen de 2-2. 2200 en tegen de 2-3. 2-3 die kant aan tegen de 2-3 en tegen de 2-3 en tegen de 2-3 en tegen de 2300. 2300 die gaan naar de 2-3. 2300 is online. Hoe is je bang voor iemand wat je niet kan zien? 2-4 die gaan naar de 2-4. 2-4 die gaan naar de 2-4. 2-4 is op die vloer en tegen de 2-4 en tegen de 2400. 2400 is nou op die vloer online. Ik wacht voor jou, Gila. 2-4 is hier bij mij en tegen de 2-4 en tegen de 2-4. Gila, jij kan hem ook niet zien. 2-5. 2-5 tegen de 2-6. 2-6 is nou op die vloer en tegen de 2-6 en tegen de 2-6 hier bij Jaco. 2600 tegen de 2-6. 2-6 nou en tegen de 2-6. 2600 tegen de 2-6 en tegen de 2-6. Jij gaat hem volmaken met die volgende paar lotten. 2-6 die gaan dan tegen de 2-6 ontvlaan en tegen de 2-6 en tegen de 2600. 2600 now online as you like. Hold on. Hold through. No more. Rond 2600 rand op die vloer, baie dankie. 309. 309, baie dankie. Dan gaan ons oor na lot nummer 7. Lot nummer 7 is 1 ton van Voermol se Premix 450. Hy is nasionaal beskikbaar by die koöperasie wat hom aanhou. Ons gaan vir jou 'n voucher gee, jy gaan hom wys en hulle gaan vir jou 'n ton van daai Voermol Premix 450 gaan hulle vir jou laai. Online staan ek op 2100 rand. En dan tegen de 2-1 en dan tegen de 2-1 en dan tegen de 2-1. 2-3 tegen nou en dan tegen de 2-3 en dan tegen de 2-3 en dan tegen de 2-4. 2-4 nou en dan tegen de 2-5 en dan tegen de 2-5 en dan tegen de 2-6 en dan tegen de 2-7 en dan tegen de 2-7. 2-7 is hier bij mij en dan tegen de 2-7 online en tegen de 2-8. En dan tegen de 2-8, 2-9 nou die kan dan tegen de 2-9. 3100 nou en dan tegen de 3-1. 3-1 die kan dan tegen de 3-2 en dan tegen de 3-2 nou 3-3 en dan tegen de 3-3. 3300 die kan dan tegen de 3-3. 3-3 naar 3-4 en dan tegen de 3-5 en dan tegen de 3-5 en dan tegen de 3-5, 3-6 en dan tegen de 3-6. 3600 deed ik nou en dan tegen de 3-6 en dan tegen de 3-7. 3-7 is online en dan tegen de 3-8 en dan tegen de 3-8 en dan tegen de 3800. 3-9 online en dan tegen de 3-9. 3900 die kan dan tegen de 3-9, wat maakt ons nou? 3-9 is die kan dan tegen de 3-9, nou 4000 en dan tegen de 4-9. 4000 die kan dan tegen de 4000. 4-2 die kan nou en tegen de 4-2 en dan tegen de 4-2 online en tegen de 4-2. 4200 nou en dan tegen de 4-2. 4200 die kan dan tegen de 4-2 en dan tegen de 4-4 en dan tegen de 4-4 en dan tegen de 4-4 en dan tegen de 4400. 4400 nou 600 en dan tegen de 4-6. 4600 die kan dan tegen de 4-6, 4-8 en dan tegen de 4-8 en dan tegen de 4-8. 4-8 is daar achter en dan tegen de 4-8. 4800 in jou Gila en dan tegen de 4-8 en dan tegen de 4800, 5000. 5000 nou en dan tegen de 5000 en dan tegen de 5 nou. 5000 is online en dan tegen de 5000. 5000 nou online en dan tegen de 5000. 5000 nou is jullie allemaal klaar. Hold on, hold through, no more. Rand, 5000 rand buyer 503503, dankie Gila. Hier zijn nou, lot nummer 8. Die grote, lot nummer 8. Lot nummer 8, 7 dae in die kelders, vir 1 week, dis 'n week, 7 dae. Dis 'n 5 slaapkamer reis, hy kan 10 mense huisves. 10 mense. Jy kan enige tyd van die jaar gaan, behalwe oor Desember, Kersfees en Nuwe Jaar. Besprekings gaan by Marie Roots gedoen word. Sy gaan as jou datum dalk bots met dit wat daar is, vir jou sê, kies aan die ene. Maar op hierdie stadium is hy slegs nie beskikbaar oor Kersfees en Nuwe Jaar. 7 dae in die kelders, 10 mense kan saamklap.
online, ek gee julle kans om mekaar gou goed te beklei. Dit is 'n pragtstukkie wêreld, teen die kus, on the coast. Online is ek op 3000. 3000 hierdie kant, dan het ek dit 3 nou, dan het ek dit 3000, dan het ek dit 3 nou. 3500, dan het ek dit 35, dan het ek dit 35, dan het ek dit 35, dan het ek dit 35. 3500, dan het ek nou, dan het ek dit 35, dan het ek dit 4000, dan het ek dit 4 nou. 4000 hierdie kant, dan het ek dit 4000, dan het ek 4500. 4500 agter, dan het ek dit 45, en het ek dit 45, dan het ek dit 5000, dan het ek dit 55, en het ek dit 55, en het ek dit 55, en het ek dit 6000. 6000 nou agter, en het ek dit 6000. 6500 hierdie kant, dan het ek dit 65. 6500 is hierdie dan het ek dit 65, dan het ek dit 65, dan het ek dit 7000, dan het ek dit 7 nou, 7000 agter, 75, dan het ek dit 75, 7500 hierdie kant, dan het ek dit 75, dan het ek dit 8000, dan het ek dit nou, 85 hierdie kant, dan het ek dit 9000, dan het ek dit nou, 9500, dan het ek dit 95, 10.000 nou, dan het ek dit 10.000, 10.000 nou, dan het ek dit 11.000, 11.000 hierdie kant, dan het ek dit 12 nou, dan het ek dit 12.000, 12.000 nou, 13, dan het ek dit 13 nou, 13.000 hierdie kant, dan het ek dit 14, dan het ek dit 14, dan het ek dit 14, 15, 15.000 agter, dan het ek dit 15 nou, 15.000 het ek dit 15 nou, 15.000, hulle gaan lekker met hulle voete in die sand sit en julle gaan huil, 15.000 agter en het ek dit 15 nou, 16.000 nou hiervoor en het ek dit 16 nou, 16.000 hierdie kant en het ek dit 16.000, 16.000 aan my rechterkant en het ek dit 16 nou, 16.000 hierdie kant en het ek dit 16 nou, selfe story, julle gaan uitmis, 16.000 hierdie kant en het ek dit 16 nou, 16.000, 17 nou en het ek dit 17, en het ek dit 17, en het ek dit 17.000, 17.000 nou teen julle hiervoor en het ek dit 17.000, 17.000 agter en het ek dit 17 nou, 17.000 en het ek dit 17.000, 17.000, all done, all through, 18, dis 1800 rand een mens wat jy saamvat, dis goedkoop geld, 18.000 is hierdie kant, 18.000 nou, 18.000 dan het ek dit 10.000, 18.000 hierdie kant dan het ek dit 10 nou, 18.000 julle moet die achter nou wegkep, 18.000 hierdie kant dan het ek dit 10.000, 18.000 nou is julle allemaal klaar, all done, all through, no more, rond 18.000 rand hiervoor, baie dankie, as ek reg is 309, 306, 306, hy gaan lekker vakansie hou, stuur baie foto's, en ek hoop ek gaan saam. Dis 309, as dit joune is dit 309, ek ken hom, ek ken hom. As hy man so opgewonde vir sy vakansie, hy vergeet sy nommer. Right, volgende, lot nummer 9. Lot nummer 9. Grote Post Wines. Hier is 6 bottels wyn. 6 bottles wyn. Daar is 'n pinch of salt Chardonnay, 2 bottles. 2 bottles salt of the earth. Syrah. En 2 Sea Salter Sauvignon Blancs. 6 bottles, ja, dus 2 bottles, 2 bottles, 2 bottles. En 'n keppie. Die keppie is die bonus. Ek wil hê die ou moet dit eers sien as hy die boks oopmaak. As 6 bottles wyn en 'n kepsie. Dankie Jaco. Spoil jy die verrassing vir almal. 6 bottles wyn en 'n kepsie. Online is die mense op 1400, en dan het ek er 1,4, het ek er 1400, het ek er 1,4, 1,5 het ek er 1,5, en het ek er 1,6, en het ek er 1,6, 1,600 by my op die vloer, en het ek er 1,6, en het ek er 1,6, en het ek er 1,7, en het ek er 1,7, en het ek er 1,8, en het ek er 1,8, en het ek er 1,8, en het ek er 1,800, 1,9 hier gaan nou, 2,000, en het ek er 2 nou, 2,000 het ek er 2,000, en het ek er 2,000, en het ek er 2 nou, 2,000 is hier gaan, en het ek er 2 nou, en het ek er 2,2, en het ek er 2,4, en het ek er 2,4, en het ek er 2,4, en het ek er 2,400, 2,000 400 hierdie kant, en het ek er 2,4, 2,400 op die vloer, en het ek er 2,4, en het ek er 2,4, en het ek er 2,4, en het ek er 2,400, 2,400 nou, en het ek er 2,4, 2,400 nou online, ek gee jou kans, en het ek er 2,4, 2,6, en het ek er 2,6, 2,600 nou, en het ek er 2,6, 2,600, 2,8, en het ek er 2,8, 2,800 heel achter, en het ek er 2,8, en het ek er 2,8, en het ek er 2,800, 2,800 is heel achter, en het ek er 2,8, 2,800 nou, dink nog 'n bietjie daaroor.
Wat is slukkie sometimes help het. 2 8 is agter en ek het 2 8 en ek het 2 8 en ek het 2800. 2800 nou. Is julle almal klaar? Hold on. All through. No more. Rond 2800 daar agter. Baie dankie. Daai kopersnommertjie 310 310. Lot nummer 10. Okay. Lot nummer 10 is 15 semenstrooitjies van die bil PHD 17145. PHD 17145. Daar is aflewering op die 15 semenstrooitjies. Ons veil op vir die prys per strooitjie. Die prys werk per strooitjie, so maal 15. Prys per strooitjie, maal 15. Dis die prys per strooitjie, maal 15. Jy vat al 15 per piece to take all van PHD 17145. Online R100. En dan het ek 100 nou, en het ek 100 nou, en het ek 100. 100 nou, en het ek 100, en het ek 100 nou, en het ek 100. 100 hierdie kant, en het ek 100 nou, en het ek 100 nou, en het ek 100. 100 online, en het ek 100, en het ek 100 nou. Is baie goedkoper as 'n bil. R100 hierdie kant, en het ek 100 nou, en het ek 100 nou, en het ek 100 nou. Online binne, en het ek 100, en het ek 100 nou. Online R100, en het ek 100 nou. Dis per strooitjie maal 15, en het ek 100 nou, en het ek 100 nou. 100 hierdie kant, en het ek 100 nou. Is julle almal klaar? Hold on, all through, no more. Rand online R100, koper nummer 506. En het seker maak, julle is allemaal nog hier, die klomp om die vuur wat so gemakkelijk sit. Julle moet nie slaap nie. Julle moet nie slaap nie. Lot nummer 11. 1 blesbok ram. Wat jy gaan jag. In die Ventersdorp district, geborg deur Loukie Kamfer. 1 blesbok ram, Ventersdorp district. Ons reel. Ek praat met Marien, hulle sal vir jou reel oor die jag. Online. Is ek op 1-1, en het ek 1111, en het ek 12, en het ek 1200, en het ek 12, 12, 13, en het ek 13, en het ek 14, en het ek 14, en het ek 14, en het ek 15, en het ek 15, en het ek 15, 16, en het ek 17, en het ek 16, 16, en het ek 17, en het ek 17, en het ek 17, 17, 8, en het ek 18, en het ek 18, en het ek 19, en het ek 19, 1900, en het ek 19, en het ek 1900, 2000, en het ek 2000, nou, 2000, en het ek 2000, 2000, and then I get to do now. 2-2, I get to do 2, and I get to do 2, and I get to do 2, and 2-4, I think now, and I get to do 4, and I get to do 4, and I get to do 4, and I get to do 4. 2400, I get to do 4. 2400 online, and I get to do 4, and I get to do 6, and I get to do 6, and I get to do 1600. 26, I get. Wil het kleintjies vat? 2-5 sal ek vat. 2-5 het ek nou, en ek het 2-5, en ek het 2-5, en ek het 2-5, en ek het 2500. 2500 het ek het 2-5, en ek het 2-5, en ek het 2500. 2500 die by Jaco, en ek het 2-5. 2500 nou online, is julle almal klaar. Hold on, hold through, no more. Rond 2.500 rand, sorry Karos, is net te laat. Hy koper nommer Jaco. Koper nummer 3 en 2, ons sê vele dankie. Dan gaan ons oor lot nummer 12. Lot number 12. 10 sakke taalvoer is 'n fase D Muscle Master.
Ons gaan weer eens vir jou 'n voucher stuur en jy kan dit by jou naaste koöperasie kry waar hulle taalvoere aanhou. Dis 10 sakke taal fase D Muscle Master. Ons gaan vir jou die voucher gee en jy tel dit op by jou naaste koöperasie. Hop, daai voere per sak. 500 nou. 500, take it 500, take it 5 now, take it 600, take it 6 now, 600, 700, take it 700, take it 700, take it 800, take it 900, take it 1000 now, 1008, take it 11, 11, take it 2, take it 1, 2, take it 1, 2, take it 1, 2, take it 1, 2, now 3, take it 1, 3, take it 3, take it 1, 4, take it 1, 4, now 5, take it 1, 5, 1, 5, take it 1, 5, 1,500, take it 1, 6, and take it 1, 6, now 7, take it 1, 7, take it 1, 7, take it 1, 7, 1, 8, 1, 8, now 1, 9, take it 1, 9, 1, 9, take it 1, and I think it 1 9 no 2 days and I think it 2 now 2 2 and I think it 2 2 and I think it 2 2 3 days and 2 and I think it 2 2 2 4 2 6 2 6 now and I think it 2 6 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 and I think it 2 8 2 8 I think now and I think it 2 8 and I think it 2 8 after 2 days and 800 I can but see now and I think it 2 8 and I think it 2 8 maak hom rond and I think it 2 8 2 days and 800 after and I think it 2 8 2 days and 800 now and I think it 2 8 and I think it 2800 2 days and 800 nou is jy almal klaar. 3 2 9 2 9 2 9 voor 2900 is die kant en dit is 9 en dit is 9 2900 nou hier by my en dit is 9 29 die kant en dit is 9 is julle almal klaar. Hold on, all through, no more. Rand 2900, dankie 311. Volgende is lot 13. Daar is lot 13A, 13B en lot 13C. Elke lot bevat twee bakkie magnete. Hy vat 2 bakkie magnete waarop jy die design van jou keuse opsit. Jy kies die ontwerp van jou keuse. Daar is gratis aflewering vir dit binne in Suid-Afrika. En dan, die hoogste prys kan kies. Weer eens, vat hy lot 13A, 13B en 13C. Hy het die keuse van 1, 2 of 3 lotte. Hy kan vat lot 13A, en B en C as hy sou wou. Dit is 2 magnete met die ontwerp van jou keuse, gratis aflewering in Suid-Afrika en die hoogste bod kan kies of vat hy 1 stel, 2 stelle of 3 stelle. Online is ek op R200. 250, 250, die kan dan net ek het 250 nou, net ek het 250, en net ek het 250, en net ek het 300 achter, en net ek het 3 nou, 300 is achter, en net ek het 300, en net ek het 3 nou, 300 on floor, en net ek het 300, en net ek het 3 nou, en net ek het 300, 300 het ek by my, en net ek het 3 nou, 300 rand, net ek het 300, 350, die kan nou, en net ek het 350, en net ek het 350, en net ek het 400, en net ek het 4 nou, 400 on floor, en net ek het 400, en net ek het 4 nou, en net ek het 400, 400 het ek, en net ek het 400, en net ek het 400, en net ek het 4 nou, 400 rand is oor my en het ek er 450, 450 online nou en het ek er 450, 500 het ek en het ek er 500 en het ek er 500, 500 nou op die vloer en het ek er 500 en het ek er 500 en het ek er 5 nou, 500 die kant en het ek er 500 en het ek er 5 nou, 500 rand online ek gee jou kans en het ek er 500, 500 op die vloer en het ek er 5 nou, 500 rand by my en het ek er 5 nou en het ek er 550, 550 die kant en het ek er 550 en het ek er 550 en het ek er 550, jy gaan hom nie eers sien nie. Moenie nou bang wees nie. 550 die kant en het ek er 550 online en het ek er 550. 550 het ek er 550 en het ek er 550 en het ek er 550. Is julle allemaal klaar? All done. All through. No more. Rand 550 rand. Julle sal net by hom uitvind of vat hy 1 stel, 2 stelle of al 3 stelle. Hy vat al 3 stelle, al 3 is weg. Baie dankie, baie number 520, hy vat al 3 van hulle weg. Al 3 van hulle vat hy vir hom.
Lot 14 is 1 bottel Boschendal Black Angus 2016 wijn. 1 bottel Boschendal Black Angus 2016 wijn. Lekker wijn, verbaren. Online, as ek op 500 nou en ek het 500 en ek het 500 en ek het 5 nou. 500 rand hierdie kant en ek het 5 nou en ek het 500 en ek het 5 nou. 500 rand online en ek het 600 daar en ek het 6 nou. 600 rand, sorry ek is voor julle daar en ek het 6 nou en ek het 700 en ek het 7 nou. 700 rand daar agter, ja. 700 rand en ek het 700 en ek het 800 nou. 800 rand nou 900 en ek het 9 nou. 900 rand en 1000 nou en ek het 11 en ek het 11 en ek het 11 is daar agter al. 11 daar agter en ek het 11 en een daar achter en het ik er 1 en ik er 1100 1100 daar zijn het ik er 1 en ik er 1 en ik er 1 en ik er 1100 1100 nou en ik er 1 daar achter online geel kan zijn en ik er 1 en ik er 1100 1100 daar achter en ik er 1 1100 nou is het allemaal klaar. Hold on, hold through, no more. Rand 1100 rand, baie dankie, baie nummer 306 306. Lot nummer 15. Ons gaan dan nou oor na lot nummer 15 toe. Een jagnaweek by Hartview Hunting Safaris in die Schweizer area. Een jagnaweek by Hartview Hunting Safaris in die Schweizer area. Dit bevat 1 blou wildebeestbil, 2 rooibok ramme en 1 jagter se verblyf en fooie. Hoor mooi, 'n jagnaweek wat insluit 'n blou wildebeestbil, 2 rooibok ramme, 1 jagter se verblyf en sy fooie ook. Online is ek op 3000. En dan ek het 3000 nou, en ek het 3000, en ek het 4000 nou 4,5, en ek het 4,5, en ek het 5000, en ek het 5 nou, 5000 online nou 5,5, en ek het 5,5, en ek het 5,5, en ek het 6000, 6000 nou 6,5, en ek het 6,5, en ek het 6,5, 7000, en ek het 7 nou, 7000 is hier voor my, en ek het 7 nou, en ek het 7000, 7000 hierdie kant, en ek het 7000, en ek het 7 nou, 7000 nou 7,5, en ek het 7,5, en ek het 8000, 8000 on floor, en ek het 8000, en ek het 8000, 8000 nou, en ek het 8000, en ek het 8000, 8000 hierdie kant, en ek het 5, en ek het 5, en ek het 5, en ek het 5, 8500 hierdie kant, en ek het 5, 8500 online, en ek het 5, 8500 nou moet nie mis nie, en ek het 5, praat mooi, dan deel julle die vleis, 5 hierdie kant, en ek het 5, en ek het 8500, 9000 nou, en ek het 9 nou, 9000 on floor, en ek het 9000, en ek het 9000, 9000 hierdie kant, en ek het 9000, en ek het 9000, 9000 nou, en ek het 9000, en ek het 9000, 9000 online, en gee jou kans, kom junior, en ek het 9000, 9000 op die vloer, en ek het 9000, 9000 nou, 9000, is julle allemaal klaar, hold on, hold through, no more, rand 9000 rand, baie dankie, baie geluk, julle daai kopersnommerkie, 302, wat is hy nommer, Jaco? 311, 311, 311. Nou op ons tweede laaste lot vir die aand. Lot nummer 16. Ons 3 bokse wyn vanaf die Darling Kellers. Daar is 1 boks Reserve Red, 1 boks Sauvignon Blanc en 1 boks Chenin Blanc. Soos 18 bottels wyn in totaal. 12 is 3 bokse, 4 per boks. Dis 6 per boks.
Dis 6 per boks. 6, 12, 18. 3 bokse. 3 bokse. Vergeet hoeveel bottels. Daar is 3 bokse. Jy kry al 3 bokse. So dis die prys vir 3 bokse. Dis die prys per boks nie. Dis die prys vir al 3 bokse. Online, ek gee julle kans om gou mekaar uit te sort. Dis 3 bokse wyn. Dis nie bokswyn nie, dis bokse wyn. Kom ons stel daarin duidelik, dis bokse wyn, nie bokswyn nie. Online 1800, and I take it one night, and I take it 1800, take it one night, and I take it 1800 now online, and I take it one night, and I take it 1800, take it one night, and I take it 1800 now, and I take it one night, and I take it one night, and I take it 2 days, and now, and I take it 2 now, 2000 on floor, and I take it 2 days, and I take it 2, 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 2 days, and 200, and I take it days, but now, 2, and I take it 2, and I take it 2, 2 days, and 200 now, and I take it 2, and I take it 2, and I take it 2200, 2 days, and 200, by me, I got, and I take it 2, and I take it 2200, 2 days, and 200 nou, en I take it 2, en I take it 2, oom, nog net 200 rand, 2 is hier die kant, 2, 2,200 now, and I take it 2, and I take it 2, and I take it 2,4, 2,400 op die vloer, en I take it 2,4, and I take it 2,6, and I take it 2,600, 2,600 die kant, en I take it 2,6, oppas, nou vat COVID ons weer, dan is daar niks beskikbaar nie, 2,600 die kant, en I take it 2,6, en I take it 2,6, en I take it 2,600, 2,600 die kant, en I take it 2,6, en I take it 2,600, 2,600 die kant, en I take it 2,6, 2,600 now, en I take it 2,6, is julle allemaal klaar? Online, all through, all done, no more. Rand 2,600 online, dankie baie, number 514, dankie Karos. Dan die laaste lot vir die aand. Ons laaste lot vir die aand. Lot nummer 17. Is 'n geskenkeboks van Celia's Farm. Die oulikste boks op die veiling. Dis baie soos 'n lucky pocket. Maar jy gaan wen as jy hom oopmaak. Dis altyd 'n bargain. Online is ek op 350. 350 online en dit is 350 en dit is 350 nou. 350 nou 400 en dit is 400 en dit is 450 en dit is 450 en dit is 450. 500 nou en dit is 500 en dit is 550. 550 die kant en dit is 550 en dit is 550 en dit is 600 daar en dit is 6 nou. 600 rand die kant en dit is 600. 600 nou 650 en dit is 650 en dit is 650. 650 nou 700 en dit is 7 en dit is 750. 750 nou en dit is 750 en dit is 750. 750 is die kant en dit is 800 en dit is nou. 800 die kant en dit is 100. 800 nou hier voor, maar dit is 100. 800 die kant en dit is nou. 800 rand nou en dit is 850. 850 nou online en dit is 850. 850 die kant en dit is 900 en dit is nou. 900 op die vloer en dit is 900 en dit is 950 en dit is 950 en dit is 950 online. 950 online. 1000 nou en dit is 1000 nou. 1000 die kant en dit is 1000 nou. En dit is 1000 nou en dit is 1050. 1050 nou en dit is 1050. 1050 online en dit is 1050. 1050, dis die laaste lot van die aand. As jy nog niks gekoop het nie, moet jy nou koop. 1050, allemaal het verniet gegeten, en dit is 1050, en dit is 1050, en dit is 1050. 1050 online, nou is jy allemaal klaar. Hold on, hold through, no more. Rond 1050 rand baie, dankie baie, number 519, 519. Dames en heren, en dit bring ons aan die einde van die veiling. Baie dankie vir almal wat so geweldig was om te koop en te bie. Ons waardeer julle baie en dan sien ons mekaar binnekort. Baie dankie.